Hallo maatjies, hierdie story se naam is een soet bederfie. Prinses Carla kyk hoe die kok die heerlikste kolwyntjies in die paleise kombuis bak. Sy lek sommer nou al haar lippe van lekker kry af. Kan ek asseblief een kry? Vra Carla baie mooi, maar die kok skud net haar kop. Die koning gaan hou hierdie kolwyntjies vir 'n baie spesiale geleentheid, sê die kok. Prinses Carla is nie baie gelukkig met die kok se antwoord nie en stamp haar voetjies kwaad. Dis nie regverdig nie, kla sy. Ek wil tog net een kolwyntjie hê. Toe die kok die kolwyntjies klaar versier het en uit die kombuis stap, klip Carla onder die tafel in met een van die kolwyntjies in haar hand. Dit is so lekker dat Carla sommer nog een en nog een eet totdat hulle allemaal amper op is. En rukkie daarna kry die kok vir Carla op die kombuisvloer opgekrul met 'n maagie wat vreeslik pyn. Waar is al die kolwyntjies? Roep sy ontsteld uit. Hulle is vir die koningin se spesiale teepartytjie wat vanmiddag gehou word. Ek het almal opgeëet, kreun Carla. En nou voel ek baie siek. Wel, nou sal jy my baie vinnig moet help, sodat ons nog 'n baksel kan bak, sê die kok kwaai. Carla kry 'n voorskoot met hartjies en blommetjies op. En alhoewel sy glad nie lus is vir hierdie gebakkery nie, moet sy die kok help om die koekmengsel te meng. Saam bak Carla en die kok 'n groot baksel kolwyntjies, heerlik vars en nuut vir die koningin se spesiale teepartytjie. Carla versier elke kolwyntjie versigtig met heerlike versiersuiker, suikerblommetjies en sprinkels. Die nuwe kolwyntjies lyk regtig baie mooi en Carla kan nou nie meer wag om hulle vir die koningin te wys nie. Al die koningin se gaste dink die kolwyntjies is die heel beste wat hulle nog ooit geëet het. Wil jy ook een hê, Carla? Sommer as 'n spesiale bederfie, vra die koningin. Carla en die kok kyk skelmpies vir mekaar en Carla antwoord met 'n glimlag. Nee, dankie. Ek dink ek het genoeg kolwyntjies vir een dag gehad. Fluit, fluit, die storie is uit. Juffrou Brandon sien julle weer. Tata! Maats, dankie dat julle na my video gekyk het. Onthou om op die thumbs up knoppie te druk. En as jy nog nie subscribe het nie, doen dit sommer nou. Jy kan ook op die klokkie druk om kennisgewings van nuwe video's te kry. Los gerus kommentaar. Dit sal lekker wees om van julle te hoor.